Hi, ek's Carla Mackenzie. Ek is 'n radio-aanbieder en regisseur sowel as die aanbieder van Musiekpaniek op Via elke Vrydag aand om 8:00 en welkom in my studeerkamer. Ek wens ek kon meer tyd hier spandeer en al my boeke lees. So baie dankie vir hierdie. Boeke wat ek al klaar gelees het, boeke wat ek al 2 keer gelees het en boeke wat ek nog nie klaar gemaak het nie. En ek het baie minder boeke by my huis in Johannesburg, want as my ma vir my kom kuier uit die Kaap uit en dan sê sy, "O, sissie, kan ek asseblief hierdie boek huis toe vat?" En as dit vir haar vreugde bring, hoekom dan nou nie? So een van my gunsteling boeke is Nathaniel se Look at Me. Dit is Recollections of a Childhood. En soos wat ek nou net gesê het, my ma het die Afrikaanse weergawe by die huis, maar hierdie is die Engelse ene. En dit gaan basies oor, ek het eendag 'n onderhoud geluister van Nathaniel en hy het gesê dat hy was 'n kind wat gelyk het soos 'n donut met 'n paar haartjies en niemand wat ooit na hom gekyk het nie en baie min kinders het met hom gespeel. En later jare toe hy begin sing en skryf en al die dinge doen wat hy doen, het hy gesê hy gaan so goed wees. Hy gaan hierdie magiese groot teaterproduksies op planke bring en dan gaan hy die mense wat nooit na hom gekyk het nie, gaan nou betaal om hom te sien. En hierdie is stories van sy kinderjare, so hierdie boek, verseker, my top 1. Dan die tweede boek, ek dink almal heen in die wêreld moet hierdie boek in hulle huis hê en dit is Die Kook en Geniet. Nou hierdie is een van die boeke wat jy nooit kan klaar lees nie. En ek sukkel nog 'n bietjie met die kos maak. Ek kan vir myself kos maak om te eet en te oorleef, maar as ek moet onthaal, dan weet ek nie lekker wat gaan gebeur nie, maar jy kan alles kry in hierdie Kook en Geniet. Dan hou ek baie van autobiografie, hierdie boek van Lesego Zulu, I Choose to Live, en dit is 'n boek oor life after losing Gugu, en Gugu Zulu was haar man en het ongelukkig gesterf op Mount Kilimanjaro, en dit gaan net oor hoe sy weer moed gekry het om te lewe en te oefen en om na die dogtertjie te kyk. Hierdie boek is nie baie oud nie, ek het hom nog nie gelees nie, maar hy is op my boekrak, want ek wil dit baie graag lees. Dit is oor Ina, 'n verhaal van genade en genesing en die baie slegte dinge wat Ina Bonnet deurgegaan het en ek het die eerste paragraaf al gelees en ek kan nie wag om te hoor hoe sy dit in haar eie woorde verduidelik, hoe sy deur haar moeilike tye gekom het nie. Hierdie is ook 'n Engelse boek, dit was geskryf deur Rebecca Moore en Ray Bull, Investigative Interviewing. So as jy nie net vir mense wil vra wat hulle gunsteling kleur nie, dan kan jy hierdie boek lees. En dan, ek lees nie baie selfhelpboeke nie, maar wanneer ek hulle lees, dan geniet ek hulle. So, hierdie is die tipe selfhelpboek wat ek baie geniet het. It's Living the 7 Habits. Baie dankie dat jy saam met my kom kuier het in my studeerkamer met my boeke wat ek al gelees het, wat ek nog nie gelees het nie, waarmee ek besig is. En ek hoop dat jy vind ook een boek, ten minste hierdie jaar, wat jou vuur gaan gee vir die lewe. Mooi bly.